die vier groot eters bakore, chopstiks, lankkoes en nugget het dikwels so op bakore se paaseplot gaan speel. Hulle het so plot daarna naby die dorp gegaat. Hulle het tog te lekker daar gespeel, veral met die donkies. Eendag het hulle sommer net lekker gespeel en vermaandpaal gevra of hulle die dag hulle eie kos kon maak. Hulle sal 'n vuur maak en dan sommer hulle eie vleisbraai en verder ook selfsorg toe sê ma nou maar goed wat het julle nodig bakore sê toe hulle het bietjie vleis nodig en rys en tomaties en o ja hulle het artappels ook nodig sy ma sê artappels en rys is te veel maar chopstiks reken dis net reg vir sy ma Hao van albei saam. Sy gee toe die kos en hulle het eers lekker saam gespeel, maar na 'n rukkie word hulle baie honger. Hulle maak vuur, vat die ou groot swart drie-pot pot en sit hom op die vuur met 'n lekker klomp water. Wat maak mens nou eers te gaar? Nee, sê chopsticks. My ma maak altyd eers die groente en die rys gaar. Nee, maar dis reg. Dan gaan hulle nou eers die rys gaar maak. Bakore bring ook sommer die koffie rys. Nee, sê Chopsticks. 'n Koffie rys is nie genoeg nie. Ons moet baie hê want ons gaan vandag lekker eet. En rys is mos baie lekker. Bakore sê maar sy ma sê hulle moet Ja, maar jou ma weet nie hoeveel ons eet nie, sê Chopsticks. Dis nou veral ou Chopsticks, want hy hou rooi daarvan om lekker te eet. Nakit sê ook, "Ja, nee, ek is sommer baie honger vandag. Jy moet vir jou ma sê, sy moet vir ons nog rys gee." "Nee," sê Chopsticks. "Sy ma sal nie ingee nie." Maar ek het 'n plan en hy is daar weg. Hy's daar in die spens in. Hy al 2 en 'n half kilogram rys af. En hy's met die rys terug. Hy sê: "Gerrils, hoe lyk like dit nou?" <laughs> Lach alle. Dis doodreg. Vandag gaan ons nog lekker rys eet met water in die pot. In sommer 'n hele pak reis daarin, sit hulle die deksel op en nou speel hulle lekker. Na 'n rukkie sê Lankoos: "Kerrs, daar's iets verkeerd by die pot." Hulle hardloop soontoe en sou waar die deksel besig om te lig. En dit, dis 'n groot, swaar deksel. Hulle weet hoe swaar dit is om die deksel af te haal. Dit lyk soos 'n wit spook wat onder die deksel in die pot is. Die ding word al groter en lig al hoor op. Bakore sê: "Jong, het ons nie te veel rys ingegooi nie?" "Nee," sê die kerrels. "Dit kan nie die rys wees nie, dis net 2 en 'n half kg." Lankoes lig maar die deksel op. Dis toe dat dit gebeur. Dit lyk soos 'n wierspiwende berg. Maar hierdie een is wit en dit peel so oor. Wat maak 'n mens nou? Hulle gryp 'n klomp stukkies karton en skep hulle uit. So vinnig soos wat hulle skep, so vinnig rys hierdie goed in die pot. Later is chopstiek so o so groot soos pierings. Hy sê: "Mannes, so Jesus spook in die pot, so waar." en hy skep nog reus uit oupak ore sê o gats dan wil ek niks met die potte doen nee, nie en hy draai om en wil net weghardloop nugget sleep hom nader en sê jy gaan nou nie weghardloop nie ons moet hierdie reis uitkeer en jyle moenie nonsens praat van spoke nie kyk al die reis die pot is vol gaan haal nog 'n pot hulle gaan haal nog 'n pot en maak hom ook vol Maar die ou spa reis nog steeds. Hulle oor raak al hoe groter. Hulle het later aan 5 potte vol rys. Ou chopstiekse voel dat hy nie meer lus het vir rys nie. Hier is heeltemal te veel rys vir hom. So het hulle geskep tot hulle 7 potte vol rys het. Dit lyk asof hulle 100 of 1000 mense kan kos gee. Wat sê 'n mens vir jou ma as sy al die potterry sien? Wat sal jy hulle sê, seuns en dogters? Jy weet nie wat jy sal sê nie. Hierdie vuur het ook nie geweet wat hulle gaan sê nie. Hulle het so snaakse gevoel hier agter op hulle kussings gekry. Hierdie pot wat so oorkook laat my so baie dink aan mens 'n mens se hart. Jy weet dit waarvan jou hart vol is kom by jou mond uit. Het jy dit geweet? Jy kan dit nie keer nie, dit borrel sommer uit. Jy weet, ek het al gesien dat seuns en dogters vloek en sê, "Ai, ek skuis tog, ek vloek nie eintlik nie." Dis egter nie waar nie, want wat jou hart van vol is, loop jou mond van oor, sê ons in Afrikaans. Maar die Bybel sê ook so iets hiervan. Spreuke 4 vers 23 sê: Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Wat is in jou hart? As jy jou mond oopmaak, die deksel, waarvan loop dit oor? Mag die Here gee dat dit vol sal wees van die Here en sy liefde fluit fluit my storie is uit